Goeiemôre. Vanoggend gesels ons oor regters en ons lees uit Micha 2 vers 12 tot Micha 3 vers 4. Op die oop veld loop 'n klompie skape en blaar. Hier drukkies daar nog 'n handjie vol. Doelloos, herderloos loop hulle en ronddwaal. Die veld is vol gevaar, jakkals, rooi katte en allerhande ongediertes. Hulle weet nie waarheen om te gaan nie, hulle is verlore. En dan kom daar 'n herder en begin hulle by mekaar maak. Hy jaag die klein groepies almal op 'n bondel, totdat daar 'n groot trop skape by mekaar is op pad na die veiligheid van die kraal. Weg van die dodelike klauwe van al die roofdiere. Skape wat sonder 'n herder ronddwaal, is soos 'n ongeluk wat plek soek om te gebeur. Hulle is weerlose diere en daar wag baie gevaar op hulle. Mense is in sekere sin baie soos skape. Dalk is dit nou nie juist altyd 'n vleiende ding om te sê nie, maar Jesus het byvoorbeeld in 'n goeie sin mense vergelyk met skape. Hy het homself gesien as die herder en die gelowiges sy skape. Hierdie is 'n baie mooi beeld wat Jesus se oog vir sy kinders uitbeeld. Micha gebruik ook hierdie beeld. In die vorige gedeelte het ons gesien hoe dat die Here oordeel. Maar hier sien ons dat God ook weer die gedeelte van die volk wat steeds getrou gebly het, liefderyk by mekaar maak, soos 'n herder sy skape, en hulle na veiligheid bring. God se ontferming, sy genade, sy liefde vir diegene wat in hom glo, is baie groter as sy oordeel. Maar dan in die volgende hoofstuk praat Micha weer oor die regters en dan is hy baie ontsteld. Ons land se regstelsel bepaal die beskaafdheid van die land. Die prentjies wat geskilder word oor die destydse Wilde Weste was, om die minste te sê, totaal van alle reg gestroop. As die mense gedink het dat 'n man skuldig is, is hy se muur opgehang of doodgeskiet, dikwels sonder 'n verhoor. Dit het in Barberton en Pelsumsrus nie juist beter gegaan tydens die groot goudstormloop nie. Niemand was sy lewe seker nie, en skelmstreke, moord en doodslag was die norm van die lewe. Vandag het Suid-Afrika eintlik 'n baie goeie regstelsel, en oor die algemeen is die integriteit van die regters onkreukbaar. Maar in Micha se tyd was dit 'n totaal ander saak, soos wat dit ook vandag nog in baie dele van die wêreld totaal korrup is. In Israel was daar baie duidelike riglyne waar volgens 'n regter moes handel. Eksodus 18 en Deuteronomium 1 lê die bepalinge neer waar volgens 'n regter moes werk. Micha skilder egter 'n ontstellende prentjie waar die regters presies die teenoorgestelde doen as die voorskrifte bepaal in die heilige skrifte neergelê is. Hulle steur hulle nie aan God se bepalings nie. In plaas daarvan dat hulle die goeie liefhet, haat hulle dit. En in plaas van om die verkeerde dinge te haat, het hulle dit juis lief. So erg was dit dat Micha die regters vergelyk het met slagters in 'n slegte sin. Hierdie regters maak met die mense wat hulle hulp nodig het, soos wat slagters met 'n dier se karkas doen. In die hof word die onskuldiges letterlik afgeslag en hulle velle afgetrek. Dis nou figuurlik gesproke. Dit beteken egter nie dat ons nou saam met Micha die vinger moet wys na die slegte regters nie. Micha praat terselfdertyd ook met doodgewone mense in hulle alledaagse lewe. Elkeen van ons is op die een of ander stadium 'n regter wat 'n beslissing moet maak.
Dit kan in ons dagelijkse leven wees, in die kantoor, by die huis of in die gemeenskap. Daar kom situaties wanneer ons de beslissing moet maken teenoor ons eggenoot, kinders, ons ouders. By die werk kan het my werknemers wees, of dalk my werkgever of collega's, of dit kan dalk kliënte wees. Elke sodanige besluit wat ek neem, moet ek kan meet aan die woord van God. Is dit wat ek besluit volgens die norme van liefde wat Jesus neergeleid? As werkgever hou ek bijvoorbeeld nie baie van een specifieke persoon nie, want hy irriteer my en nou soek ek enige moontlike geleentheid om wettig van hom ontsla te raak. Een foutie wat ek normaalweg sou oorsien, word nou voor hierdie persoon sy voete gegooi, en hy word afgedank, geskors, weggejaag. Ons het aan die begin gesien hoe die herder ons as verlore skape liefderlik by mekaar maak. Ons sien die groot genade wat God ons betoon en hoe hy ons keer op keer weer vergewe, dan ten spyte van al ons tekortkominge. Dikwels selfs moeswillige sondes. Maar nou vraag hy ook die selle van ons, van die oorvloed van liefde wat hy oor ons uitstort, vraag hy dat ons ook een bykie sal teruggee aan ons medemens. Ons bid en vergeef ons ons skulde, maar dan vergeet ons baie makkelijk die deel van die gebed wat gaan, soos ons hulle ook vergewe wat teen ons skuldig staan. Soos wat die groot regter oor ons oordeel, wil hy hee, dat ons oor ander oordeel. Wees regverdig, wees liefdevol, maar bo alles, wees vergevensgesind. Kom ons bid. Here, ek is skuldig voor u wanneer ek dink aan hoeveel keer ek al verkeerd opgetree het teenoor my medemens. Help my ook om hulle te vergewe. Amen. Mag jy een mooie dag hê en vergewe.